Goedemorgen julle, ons is in ons laatste reeks vir die jaar en die titel is Die Koninkryk. En natuurlijk verwijs ons naar die Koninkryk van God, of soms verwijs Jesus naar die Koninkryk van die Hemel, of zelfs naar die Koninkryk van die geliefde Seun. Dis als die Koninkryk waar ons vandaag gaan praten. Dit was sy hoofdthema van prediking en sy bediening op aarde voor en na die kruis aan sy disciples, was hierdie Koninkryk van God. En dit is iets wat ons as gelowiges moet beleef, inleef, verstaan en bevorder die Koninkryk van God dit is. En ek het een hoop, as een gemeente is ons hoop, dat in hierdie tyd dat ons die aard van sy Koninkryk beter sal verstaan, sodat ons ons levens hiermee kan belyn en Koninkryks levens lei. Dis die hart wat ons het. Ons gaan kyk na 'n paar koninkryksbeginsels oor die volgende paar weke. En die hoop is dat hierdie skrif, hierdie beginsels, hierdie skrif ons sal oortuig, sodat ons vanuit 'n plek van oortuiging dit sal toepas, sal reageer op dit, en sodat hierdie waarhede ons sal transformeer, maar ook die sfeer of die areas waarin ons lewe, waarin ons instap, sal verander. Hier is die beginsel nommer 1 waaroor ons vandag gaan praat. Jesus het vir ons die sleutels gegee van die Koninkryk. Dis 'n merkwaardige koninkrykswaarheid wat ons op ons gedagtes moet hou en ons aksies moet hierdeur bepaal word. Jesus het vir ons die Koninkryk se sleutels gegee as gelowiges. So het jy al agtergekom, as het kom by fokus, as het kom by waar ons energie tyd spandeer, is ons baie keer so ingesteld op die dinge hieronder. Dit wat ons as ons wêreld en ons huis ken. Ons probeer dit uitfigure en verstaan en al ons energie gaan hierin. Baie keer kom ons agter ons is meer bekommerd oor dinge soos karsleutels, huissleutels, plaassleutels, werksleutels, as die Koninkryk se sleutels, wat in ons hand is volgens 'n skrif wat ek later vir jou gaan leef. Ons is baie keer so in die hier en nou, in die vlees ingestel, in dit waar ons nou lewe, asof hierdie era, hierdie bedeling waarin ons lewe, 'n groter realiteit is, as die bedeling wat hierna kom. En hier is wat ons vergeet. Ons is so ingesteld op hierdie aardsvisie, dat ons vergeet, daar is 'n koninkryksvisie lewe wat ons moet leef. En ons is vergeet die volgende. Paulus sê aan die kerk in Filippi, sê hy die volgende, dit is die eerste kerk wat hy in Europa geplant het. Hy sê, hier is wat julle vergeet, en ek dink is vir ons 'n waarskuwing. Ewige vernietiging is hulle uiteinde. Wie is hulle? Hierdie wie se liggaamlike behoeftes hulle God is, en die skandelike dinge is hulle trots. Al waaraan hulle dink is aardse dinge. Vers 20. Ons daarteenoor, in kontras met dit, ons, wie is ons, dis die kerk waarna hy skryf, het ons burgerskap in die hemel. Vandaar, dis asof hy daarna kyk en wys, vandaar verwag ons ook die Here Jesus Christus, ons verlosser. Ons burgerskap in Christus is in die hemel. En dit behoort ons leefwyse te bepaal hier op aarde. As jy die konteks hoor van die boek van Filippense, is dit baie merkwaardig. Filippense, of die stad van Filippi, was 'n Romeinse kolonie, en hulle sou klomp Romeinse of voorregte gehad het, en sekere regte en voorregte gehad op grond van waar hulle gebly het. En hier is wat Paulus vir hulle sê, moenie kyk na die keiser en die kultuur om jou lewenswyse te bepaal nie. Nee, kyk na Christus. Kyk daar waar ons burgers is. Laat toe dat dit ons lewenswandel, ons lewenswyse bepaal. In hoofstuk 1 vers 27 van Filippense sê hy juist dit. Hy sê, lewe lewens waardig tot die evangelie.
Jij is in die koninkryk ingeplaas, lewe dan volgens dit hier op aarde, lewe waardig, leef so. En Paulus wil ons herinner, en ek glo, dis die hart van die preek ook deels vanochtend, ons primaire getrouheid of allegiance is die Engelse woord, is aan God en sy koninkryk. Ons is eerste, heel belangrijkste, hemelse burgers, voor ons aardse burgers is. Filippense 1 vers 27, waarna ek verwys, klink so, hoofsaak is dat julle leefstijl moet pas bij die goeie nuus van Christus. So sal ek dan, as ek kom, sien, of as ek nie kan kom nie, hoor dat julle met een gees vaststaan en soos een span eendragtig saam weg vir ons geloof in die evangelie. Het voel vir my, dis is woord vir ons gemeente. Staan saam en veg saam vir die geloof, vir die evangelie. Praat van die type eenheid wat Paulus hulle aanbemoedig. Jo koninkryksburgers, hoe word ek een? Waar begin ek? Want natuurlijk moet jy eers een burger word van die koninkryk, voor ons oor koninkryk beginsels praat en het enigszins sin maak. So jy word oorgedra in die koninkryk. Kolossense 1 vers 13 praat hiervan, ek lees jy die Engels, want het beeld het vir my mooi uit. He has delivered us, dis God, dis Jesus, from the domain of darkness. Het praat van die koningsheerskappy van die donkerte, and transferred, oorgedra, as verlede, to the kingdom of his beloved son. Dis die beginpunt van 'n koninkrykslewe, om in die koninkryk te kom, en ons word oorgedra vanuit na, vanuit die mag van die bose, onder die rehelm van die boosheid, onder sy krag van sonde wat op ons heers, oor na die koninkryk van Jesus, die geliefde seense koninkryk. Dis waantoe hy ons oorplaas. As ons in Jesus is, is ons in hierdie koninkryk. Die volheid van hierdie realiteit sal kom met die volgende bedeling, the ages to come, as Jesus sy volk kom al, sy mense kom al, maar die realiteit is reeds so. Daarom sien ons in die skrif, dit praat van die verlede. En in hierdie nuwe koninkryk is daar nie die mag van sonde nie, daar is 'n nuwe krag at work. Efesiërs 1 vers 19 tot 20 praat Paulus daarvan. Dis hierdie selfde krag. Hy sê, ek wens julle kan sien hoe enorm die krag in ons is, wat in ons wat glo. Dis belangrik die woordjie glo. En hy sê, dis die selfde krag wat in julle werk, wat gewerk het toe Jesus uit die graf uit opgestaan het. Dis hoe enorm hierdie krag is. In 1 Korintiërs 4, 20 sê Paulus vir ons die volgende, die koninkryk is nie een saak van praatjies nie, maar van krag. Dit is hierdie koninkryk waartoe hy ons oorplaas en dis hierdie heerskappy waaronder hy ons inplaas, dis hierdie oorwinnende, infiltrerende koninkryk wat vir ewig bly staan. So dis hoe jy in die koninkryk inkom, geloof. En dis my ongelooflik dat hierdie skrif wat ons vandag gaan lees, Matteus 16, 19, wat ons fokus is, so klink. Dis iets wat ons moet verstaan, dis 'n significant vers met universele toepassing vandag. Ek sal, dis Jesus wat aan die woord is, aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee. Hier is wat jy met dit doen, en wat jy op aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat jy op aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. So wat beteken hierdie skrif vir ons? Wat het Jesus bedoel, en wat sou die gehoor, of wie ook al het hoor, wat sou hulle hoor? Want dit is die single meaning, die enigste betekenis van hierdie skrif, en dis waar ons wil uitkom volgens. So wat is dit? En hoe lyk hierdie sleutels? Hoe lyk het as het gebruik word? Wat is hierdie sleutels? En soos ek sê, wat is hierdie oorspronkelike gehoor? En uit dit gaan ons kry die universele toepassing en die invloed of die implikasie eerder op ons vandag. So kom ons begin by Matteus 16 vers 13. Hier is die context, Jesus is verwerp deur sy mense, hy is in Caesarea Philippi, Philippi Caesarea, en dit merk 'n nuwe era vir sy bediening. Die skaduwee van die kruis hang oor hom, die tyd is naby,
Hy sit met sy disciples in privaat die binnenkring en hy wil seker maak hulle kry wat kom. Die sy versoeningswerk op aarde is amper klaar en die versoeningswerk van hieraf gaan berus op hulle. En hy gaan hulle toerus hiervoor, maar hy wil seker wees hulle vang die kern van versoening. Die versoeningswerk, die bediening van versoening van disipelskap voor hy gaan. Vers 13. Toe Jesus in die streke van Caesarea Philippi kom, het hy vir sy disipels gevra, wie sê die mense is die seun van die mens? Dit was sy gunsteling manier om na homself te verwys, die seun van die mens. Hoekom? Want het wys na sy identiteit. 100% God, 100% mens. Vers 14, hulle het antwoord. Party sê Johannes die Doper, party Elia, party Jeremia of ander profete, maar julle het hy gevra, wie sê julle is ek? Die plek waar Jesus dit vra, Philippi, Caesarea, Caesarea Philippi, ek meng nou twee, Caesarea Philippi, 'n Joodse plek, was die sentrum van Baal afgods aanbidding. Later toe van die Griekse gode, een van hulle was Pan, P-A-N, en later toe die keizer. So is indrukwekkend, dis belangrijk om sien, dis op hierdie grond waar Jesus dit vra, wie sê julle is ek? En dis een belangrike vraag, wat elke disipel, wat elke Christen, met die oortuiging vanaf God, moet kan antwoord vir homself. En hier is Simon Petrus, vers 16, aan die woord. U is die Christus, wat betekent Messias, die seun van die levende God. So in contrast met die dooie afgode van hierdie streek. Gelukkig is jy, van die vertalings lees, geseend is jy. Simon Barjona het Jesus vir hom gesê, want, hier is die rede, dit, wat is dit, hierdie openbaring, hierdie belydenis wat hy gegee het, is nie een mens wat het aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. Jy sien, hy sê, jy is geseend, omdat jy een hemelse openbaring gekry het van wie ek is. Dit is die grond van geseend wees. Nie klomp geld nie, openbaring van wie Jesus Christus is. En Jesus, onthou, is besig om hulle voor te berei wat kom, en hy wil seker maak hulle die kern van disipelskap, van versoening. Hier is die kern, die identiteit van Jesus Christus, sy lering. Wie is hy? En as hulle hierin nie kry nie, sal die res in mekaar val. As hulle nie sien wie Jesus Christus is nie, sal wat ook al hulle bou hierna in mekaar val, want het word nie op die fondasie gebou nie. En so ook is dit vir enige kerk. As ons nie Christus gesentreerd bou en lewe nie, sal die verwoesting groot wees en in mekaar val. Vers 18, en ek sê vir jou, dis Jesus wat praat, jy is Petrus, ons wil uitkom by, wat is die sleutel, hoe lyk dit, hoe kan ons dit toepas, en is belangrijk dat ons net hier ook stop, want dit is die fondasie vir die gebruik van die sleutel, dis hierdie vers, en ek sê vir jou, jy is Petrus, Petros in die Grieks, en op hierdie rots, Petra, sal ek my kerk bou, dis verskillende woorde, hy sê nie Petrus, op jou sal ek nie, en die magte van die doderyk sal dit nie oorwin nie, dit wys vir ons iets na die natuur van die koninkryk, maar ook die aard van die kerk. So Jesus gebruik woordspeling, Petros, dis die naam van Petrus in die Grieks, en hy sê vir hom, en miskien kan ek sê, hier is wat dit beteken, a piece of rock, a stukkie klip, dis nie a groot klip nie, dis a stukkie van a klip. En dan kom hy nou by die ander kant, op hierdie rots, wat nie die selle woord is nie, so dis nie Petrus nie, dis iets anders, Petra, en hier is wat het beteken in die Grieks, a mass of stone, a permanente, a groot stuk, en my beste verduideliking is dalk a rotsbank, a klipbank, op dit sal ek my kerk bou. So Jesus sê, hy sal nie die kerk op Petrus bou nie, maar op die
Nie op een los klip nie, maar op een permanente klip. En voor ons om hierdie te verstaan, kan ons kyk na ander skrifte. Matteus 27 vers 60 is waar Josef van Arimathea vir Jesus begrawe. Hier is hierdie skrif en dit is nou Jesus se lichaam, dit, daarna neergelê in sy Josef eie nuwe graf, wat hy uit die rots, hier is dieselfde woord, Petra, uitgekap het. So jy kan nie langs die pad een klip gaan optel, een graf uit hom kap nie, dit gaan nie werk nie. Hierdie rots praat van groot, vast, permanent. Hy is, die kant van die berg is rots. Dis waarna hierdie verwys. En natuurlijk is dit die persoon van Jesus en sy lering. Dit is die Petra, dit is die rots waarop Christus, waarop die kerk sal gebou word. 1 Korintiërs 10 vers 4 sê, Christ is the rock. En op dit sal dit gebou word. So Jesus en die identiteit van wie hy is in sy lering, dis waarop die kerk sal gebou word. En Petrus word 'n verteenwoordiger van die kerk deur die eeuwe heen. Ons sien dit hierso, en ons sien dit ook in sy lewe waar hy dan later verkondig die woord. Iets om raak te lees, hierdie is die eerste keer wat ons die woord kerk in die Nuwe Testament raak lees. Ons lees dit nog baie, dit word nog baie gebruik in die Bybel hierna, maar ek denk is goed dat ons terug gaan gauw hiernatoe en sê, hierdie woord kerk is ook al baie misbruik, nie in die woord nie, maar buiten dit is het baie verkeerd verstaan. Hier is die woord, Ecclesia, a calling out, Christus wat sy mense uit die sekulêre uitroep, to the sacred, na die heilige, een uitgeroepte groep mense, een samenkomst van die gelowiges, opgebouw uit lewendige stene, en dit maak die kerk. Die kerk is nie ek nie. Ek is in die kerk, ek is deel van die kerk, maar dit is nie ek nie. Die kerk is nie ons gesinne nie. Gesinne is in die kerk, maar die gesin is nie die kerk nie, die mensgesin nie. Die kerk is nie die gebou nie. Ons hou kerk baie keer op 'n Sondag in 'n gebou, maar dit is nie die gebou nie. Dit is sommer goed om weer te sien wat die kerk is. Dan vers 19. Ek sal, dit is ons tekstskrif, aan jou die sleutels van die koninkryk van die hemel gee. Significant vers. En wat jy op die aarde toesluit, sal ek in die hemel sal in die hemel toegesluit bly, en wat jy op die aarde toesluit, sal in die hemel oopgesluit bly. So om hierdie vers reg te verstaan, moet ons verstaan dat daar in Jesus se terminologie simboliek is. En ook in hierdie vers is 'n baie komplekse Griekse konstruksie wat laat dit voorkom asof Petrus, aan wie die sleutels gegee word, die kultiese mag het om nou mense in die hemel in en uit te laat. En as jy enigiets weet van die evangelie, weet jy, dis nie die konteks en dis nie wat Petrus en Jesus, wat Jesus sou gesê het en Petrus sou gehoor het nie. So wat het Jesus bedoel en wat sou Petrus hoor? Dis die enigste ding waar agter ons nou aan is, want dis die single meaning van hierdie teks en dis waarby ons wil uitkom. So om hierby uit te kom, moet ons bykie ons oosterse hoed aansit, teruggaan en die setting in ons kop probeer recreate. 'N sleutel vandag het baie betekenisse vir ons. Ons gee vir iemand as hulle 21 word. Wow, nou is jy 21, maar wat beteken hierdie sleutel wat Jesus gee en Petrus ontvang? So sleutels in daai antieke oosterse wêreld se konnektasie sou gewees het autoriteit. Dis hierdie metafoor van 'n hek wat moet oopgesluit word van 'n kasteel, 'n huis en jy het die sleutel daarvoor. Dis die oorhandiging van 'n sleutel van 'n stad aan 'n persoon sou simboliseer die oorhandiging van autoriteit aan daai persoon. Ons sien dit in Jesaja 22 vers 22 in die Ou Testament wat baie dieselfde is en het gaan oor autoriteit wat Eliakim kry en ek, dis God, sal die sleutel van die huis van Dawid op sy skouer lê. Praat van die autoriteit word nou aan hom gegee en hy sal oopmaak en niemand sal sluit nie en hy sal sluit en niemand sal oopmaak nie.
So hy kry letterlik die sleutels om in die koninkryk in en toe te laat. Dis wat Jesus vir Petrus sê hierso. So dink gou terug aan ander skrifte, ons kan nog skrifte lees om hierdie beter vir ons te verduidelik. Maar hoe kom jy in die koninkryk op grond van geloof, het ons nou gesê. Genade en geloof. So die Petrus sou hoor, Petrus, ek gee vir jou die sleutels om geloof in die wêreld, geloof in harte oop te sluit. En hoe sou hy dit doen? Deur die prediking en die lering van wie Jesus Christus is. Die fondasie, die rots vanaf hier, dit is die sleutel en dit sal wat oopsluit. Die prediking van wie Jesus waarlik is. En hy is die verteenwoordiger van die kerk, maar in die oomblik kry hierdie spesiale autoriteit en ons sien dit in sy lewe toegepas. Hoe lyk dit as Petrus hierdie sleutel draai? In Handelinge 2 is hy die een wat opstaan by Pinkster. En hy is die een wat preek oor Jesus Christus. Hy is die een wat dan 3000 mense se geloof oopsluit op grond van sy prediking, op grond van die fondasie Jesus Christus. En 3000 mense word toegevoeg tot wat? Tot die ekklesia, tot die kerk. Hy is die een in Handelinge 8 wat die Samaritane vra, hy is jy al gedoop met die Heilige Gees? Hulle sê nee, sê kom laat ek julle doop met die Heilige Gees. Hy is die een in Handelinge 10, dis dieselfde Petrus, wat naar Cornelius se huis toe gaan waar ons verlede week gepraat het. Menigtes kom tot bekering en word gevul met die Heilige Gees op grond van die prediking van wie Jesus Christus is. Die Engels lees dit so goed. And whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. So dit klink met die oog af, of het 'n bietjie is, wel, een ou kry alles, die res kry niks. En dis waar die Griekse konstruksie van die sin sou inkom en ons kom help. En hier is wat dit die konstruksie van hierdie sin impliseer. Jesus is die een wat die voorsiening geaktiveer het, wat het aktiveer deur sy werk aan die kruis en die kerk word dan nou verantwoordelik en Petrus verteenwoordiging van die kerk word nou verantwoordelik gehou vir die implementering van wat hy beskikbaar gemaak het. Jy sien, dit sit in 'n hele ander lig. Ewe skielik is dit nie kultus nie, maar is als op grond van Jesus. Op grond van die voorsiening word ons verantwoordelik gehou vir die implementering van wat hy voorsien het. Verskoon tog, die beste voorbeeld wat ek kon aan dink, is dis soos 'n ligskakelaar. Ek kan vir my kinders sê, kinders gaan sit aan daai lig. Hulle kan die lig aansit en afsit soos hulle wil. My behoefte is, laat daar lig kom in 'n donker area. Christian, Lea, Emma, gaan sit die lig aan. Hulle sit die lig aan. Hulle kan dit doen soveel as wat hulle wil. As ek nie die voorsiening maak, die krag betaal het nie, is dit nutteloos om die skakelaar aan en af te sit op grond van geen voorsiening. Christus het die voorsiening gemaak vir wat hy hier vir Petrus sê. En hy sê, ek het die voorsiening, jy is verantwoordelik vir die implementering daarvan. Dit help my om daai baie beter te sien. En Jesus sê, vir die kerk, vir Petrus, wat verteenwoordiger is van die kerk, die verantwoordelikheid, die Godgegewe krag, is aan julle gegee, om die koninkryk in donker areas van hieraf verder te vat. En Matteus 13:33 praat hy van hierdie koninkryk, dis soos suurdeeg, die enigste keer wat suurdeeg in die goeie lig gesien word, wat in 'n skottel ingewerk word en die hele deeg, alles, binne indring. So Jesus maak dit moontlik ons implementeer. Hoe lyk die implementering? Byvoorbeeld deur 'n groep gelowiges, die gemeenskap van gelowiges, die kerk. As iemand byvoorbeeld gebind is deur die sonde, hoe draai jy die sleutel? Kan die kerk, die wat in die koninkryk van God is, dit oopsluit of ontsluit deur die prediking van die voorsiening van vryheid van sondes in Jesus Christus. So word die sleutel gedraai. As iemand byvoorbeeld met 'n demoon beset is, kan die kerk, die wat deel is van sy liggaam, die wat
in sy koninkryk is die wat die sleutels het, die demoon bind, deur om te beveel om uit te kom op grond van die naam van Jesus Christus. En ons sien dit in Handelinge wat het gebeur. En als in hierdie skrif word gedoen en gebeur op grond van die wete, Christus het het voorsien, ons is verantwoordelijk vir die voortsetting, die koninkryk voortsetting, die implementering van dit wat hy gesien het. In Matteus 12 vers 29 maak dan hier skielik vir ons sin. Hoe kan iemand toch by die huis van een sterk man ingaan en sy goed vat, as hy nie vooraf die sterk man vastbind nie? Eers dan sal hy sy huis kan beroof. So Jesus' binding, Jesus' verwoesting van die sterk man maak dit vir ons moontlik. Dit is die voorsiening wat ons kry. En dan is ons die voortgesette werk berus op die kerk en het sal voltooi word in die volgende bedeling. Dit is die simboliek van hierdie sleutels wat ons lees en Petrus word basis die sleutels gegee vir die hekke van geloof en harte, vir die koninkryk om oop te sluit in harte. Nou is dit net aan Petrus gegee, volgens hierdie skrif, yes, net aan Petrus, maar die skrif is ook progressief. As jy bijvoorbeeld Handelinge verder zou gaan lees, zou jy sien, wow, Petrus verdwijn een bykie uit de Handelinge, nou is Paulus die ou. En in feite, as jy Matteus 16, twee hoofstukke aan gaan lees, Matteus 18 vers 18, word hierdie sleutels, word hierdie autoriteit oorgedra aan alle disciples. Jy word nou julle, lees dit saam met my, dit verseker ek julle, dis Jesus, wat julle ook al op die aarde toesluit, sal in die hemel toegesluit bly, en wat julle op die aarde oopsluit, sal in die hemel oopgesluit bly. So hier is die implikatie, dit wat oorgedra is na die koninkryk, het koninkrykskrag, autoriteit, om geloof, om koninkryk oop te sluit in ander mense se lewens, op grond van die werk wat Christus gedoen het, op grond van dit wat hy voorsien het, hoe doen ons dit, deur die prediking van wie hy is en sy lering. Dis die sleutels waarmee ons sit in ons hand. Petrus, verteenwoordiger van die kerk, deur die eeuwe heen is hierdie autoriteit aan die kerk gegee, nie aan een of ander sekulêre organisasie nie, dis nie die genade wat God oor hulle lewens het nie, die genade krag wat vir die kerk gegee is, is om die voortsetting van die evangelie van die koninkryk te implementeer, deur die sleutel te gebruik op grond van die rots, op grond van dit wat Jesus gedoen het, die werk wat hy gedoen het, wie hy is en sy identiteit. En dis huge, dit beteken, ons kan sleutels draai soos ons instap in donker areas, in ons gesinne, in ons werke, daar waar ons by braaiskop, daar waar ons gaan vakantie hou, is daar autoriteit op ons, sleutels om ons nekke, om hierdie oop te sluit, nie omdat ons so grand is nie, maar omdat Christus so goed is. Jy sien, is die selle koninkryk, dis die selle koning, die koninkryk aard is die selle, dis indringend en is oorwinnend. Vers 18 skryf vir my iets van hierdie kerk, waarin ons toegevoeg is. Hy sê, ek sal my kerk bou en die magte van die doderyk sal dit nie oorweldig nie. En hier is wat ek uit dit leer, die kerk is nie net soos Matteus 13:33, die koninkryk wat indring nie, maar is oorwinnend. Niks sal die kerk oorwin nie, die kerk sal oorwinnend wees. Dit sal donker areas infiltreer. En omdat ons die sleutel het, sal harte oopgesluit word. Dinge sal verander in elke sfeer van die samelewing. En dit laat my dink aan 'n woord wat ons rukte gekry het van ons gemeente. Wees wie ek julle gemaak het. Dis wie ons gemaak het. Sleuteldraers. Man, dit vul my met 'n diepe goddelike vrees wat sê, ek sal verantwoording moet doen vir die feit dat hy vir my die sleutels gegee het. Maar aan die ander kant gee dit vir my 'n boldness van die gees wat sê, die sleutels is aan my gegee, stap in hierdie situasies in.
Stap in die donker situaties in. Vat hom op sy woord, sluit oop, verkondig hom waar jy is en sien wat hy dien. Sien hoe krachtig die evangelie sal versprei en die koninkryk sal uitbrei. Jy sien, die kerk was nooit bedoel om comfortable, complacent, status quo, unmoving of stagnant te wees nie, maar oorwinnend en indringend. Laat my denk, jy wat jy luister, ek in my eie lewe, hoe het jy in die koninkryk gekom? My best guess is, deur die prediking van die woord van Jesus Christus, of as jy dit wil afbreek, deur die discipelskap. Die kerk is die een wat die koninkryk primair bevorder, dis van God. En die kerk implementeer dit primair deur discipelskap. Gaan het en maak disciples van die nasies, Matteus 28. En dit laat my denk, as ek sien hoe ek en allemaal om my tot bekering kom, hoeveel sulke oomblikke lê voor ons oop en wag daar waar ons lewe, in ons straat, in ons huis, in ons dorp, in ons nasie. En ek wil jou bemoedig om vir Christus op sy woord te vat, die autoriteit wat hy vir ons gegee het, op grond van dit wat hy voorsien, te vat en in situaties in te loop, Jesus te preek, moenie skaam wees oor die evangelie nie, veg daarvoor en leef daar volgens. Stap in die situaties in en sê, Jesus, doen u iets. Ek is die instrument, ek sit net die lig aan, u het die kracht voorsien hiervoor, Handelinge 1 vers 8. Mag u doen wat net u kan doen, en mense oortuigings gee van wie u waarlik is. Jesus se plan is baie groter as my, as jou, as ons straat, as ons dorp, as ons nasies. Dis 'n kosmosprogram, dis 'n wêreld idee wat hy het. En ons is hier om die implementering van dit op aarde verder te vat. Kom ons sluit af. Here, so in die naam van Jesus bid ek, dat hy ons sal gebruik om hierdie sleutels, wys ons die sleutels, Here. Here, vir ons wat nie in die koninkryk is nie, openbaar in ons wie u is, Here. Ons wat in u koninkryk is, wys ons wat u hier vir ons gegee het. En die gronde hoekom ons dit kan gebruik. Here, gee ons die geeskrag om gehoorsaam te wees hierdie week om dit te gebruik. Mense net te los nie, maar hulle dan verder te disipel en leer alles wat u geleer. In naam van Jesus, mag ons lig en sout wees daar waar ons gaan. Mag ons suurdeeg wees wat in alle situasies sfere van hierdie lewe ingaan. Die koninkryk bevorder. In naam van Jesus bid ons dit. Amen.